Bram, ja, vir ons as Victoria Wester was dit 'n wonderlike en 'n baie geseënde tyd om sommer net oor grense heen by mekaar te kan kom. En ek dink die feit dat ons as gemeentes 'n slag kon by mekaar kom en gesels en mekaar se harte kon hoor en dat die groot behoefte wat daar is om saam te werk en ek ons dorp 'n beter plek te maak vir almal. Ek dink die groot ding is dat ons ook vir mekaar gesê het is dat ons kan alles doen, maar ons moet sorg dat ons 'n common ground kry, dat ons die Here se genade in sy seën en sy leiding sal ervaar ook in hierdie dorp en dit as 'n basis gebruik om ons gemeenskappe dan nader aan mekaar te trek, te ontwikkel, mekaar se hande te vat